Goeiemôre geliefdes. Geseënde en 'n wonderlike dag vir u. Hierdie liedjie is vanmôre in my hart en ek sing dit vir jou en mag dit jou seën. My Heer versadig my. Hy deel sy vrede my mee. Aan hom gee ek nou al die eer, my meester versadig my. Baie ou liedjie. En hierdie pragtige skrifgedeelte in Filippense 4 lees ek dan nou vir u. En is so 'n bevestiging oor hierdie pragtige lied en aanbiddingslied vir ons Hemelse Vader, Filippense 4 vanaf vers 4. Verbly julle altyd in die Here. Jawel, ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here, Jahweh, is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur te bid en te smeek en dankie te sê. Sê dit vir God, ons Elohim. En die vrede van God, ons Elohim, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus, Yeshua, die Lam. Verder, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit. En ons God, Elohim, se vrede sal met julle wees. Amen. Dis 'n wonderlike woord, bemoedigend, en dat Vader wil hê ons sy vrede moet ervaar.